Sisteme van ellende. Levitikus 19 vers 10 sê: Jy mag nie die naoes van jou wingerd afoes nie, en die trosse wat val mag jy nie optel nie. Vir die weerlose en die vreemdeling moet jy dit agterlaat. Ek is die Here julle God. Armoede lê veral in die wêreld se sondige en korrupte politieke, ekonomiese en sosiale strukture. Omdat dit God uit die prentjie laat, lei dit tot allerlei ellende. Ons moet ons verkondiging van God se ryk dus ook aan die wêreld se sisteme rig, aan die regering, die sakewêreld, die samelewing. Christene moet ook aktivisties kan optree, op straat, met petisies, op sosiale media, deur drukgroepe, deur betrokkenheid vir 'n beter bestel. Die ekonomie moet groei, werk moet geskep word, opleiding moet verbeter, die staat moet effektief wees, besighede moet hulle bydrae maak, misdaad moet bekamp word en vele meer. Sisteme van hoop moet gevestig word. Moenie glo dat jy jou godsdiens van jou politiek moet skei nie. Politiek is net een van die vele maniere waarop jy die koninkryk van God kan laat kom in 'n stikkende en sondige wêreld. Raak betrokke. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, om hier en daar een persoon te help is goed, maar nie genoeg nie. Die groot strukture wat armoede veroorsaak, moet aangespreek word. Swak beleid en uitvoering, die hebsug van mense, korrupsie en bedrog, misdaad. Help my om ook betrokke te raak wat dit betref, al moet ek daarvoor die strate invaar. Amen. Die Here seën jou.